Guys, so wie weet wat ze gaan ons nou weer? Ons gaan nou missionele bagasie. Maar voordat ons met dit begin, boys, ek wil vir julle een ding sê. Hierbeks derde is ons real. Cowboys don't cry. Only real men cry. Is julle met my? So, jy mag dalk so trankie plik of jy mag dalk eie hier na by jou hê. Ek weet, ons het eie hier so in die lug gesit vir as jy sou huil. So, don't worry, ons allemaal heil, dit is so awesome. Ons is nou missionele bagasie. Ek het vir gevra, wat mag ek noem om haar te roep? En sy het gesê, André, asseblief, moenie sê, Tannie Chanel nie. Maar, ek wil julle met op julle voete staan, vir Tannie Chanel, sy gaan ons lekker missionele bagasie gee. Hallo, dankie om André, jy kan maar sit. Awesome. Okay. Taste and see that the Lord is good. Dis waar ek vandag met jou wil chat oor. Dis hoekom ons hierdie voorstes oopmaak hier nie. Okay, maak maar weer toe. Sorry, Baren, dan kan hulle nie die PowerPoint sien nie. Sorry, Steen. Ja, ek het om daar as rede. En 'n bietjie koel kry, is warm hier binne. Taste and see that the Lord is good. Dis waar ek vandag met jou wil chat. Maar kom ons begin eerste dinge eerste. Yeah, this is the real deal. Marlies het vanoggend deurgery vars warm. Wat dink julle is hier binne? Wat se ek is obviously steers, maar soos wat se steers? Okay, obviously burger. Kom ons kyk. Was daar nog cheese? Okay. Cheeseburger, manne. Cheeseburger. Maar jy moes het geweet het, just by the look of it. Nou, hoe weet jy, hierdie burger is goed? Hy lyk lekker. Klink goed. Van die steers, ek hou daarvan. Steers het goeie burgers. My man sal met jou saamstem, definitief. Hoe weet ons nou nog, hierdie burger is goed? Jy proe. Kyk. Het jy al 'n burger geproe? Ja. Nie die week nie, soos ooit. Jy al ooit 'n steers burger geproe? Nou, ons weet dat hierdie burger goed is, want ons proe hom. Ons proe en hy proe lekker. Nou, die manier hoe jy uitfigure of die Here goed is jy proe hom. Ek het vroeër gedink, hoe proe jy die Here? Chasra langs my lek sy neus. Hy soos Jy, you just lick it and you know it's good. Okay, so, ek wil gaan hoor, wie het nog nooit, maar nou moet jy eerlik wees met my, wie het nog nooit in hulle lewe steersburger geëet nie? Come on, manne, jylle jok. Ek het geweet het sou 'n girl wees. Het jy nog nooit 'n steersburger geëet nie? Nog nooit, ever soos in der ewigheid. Nog nooit nie? Okay, kom hier, jy het jy eerlike gesig, kom nader. Het jy 'n masker? Hazai, waar is jou masker? My mic net so bietjie sagter sit, asseblief, chair. Guys, so sit hom net daar op. Nee, ek sê sit net jou masker op. Ek, so, jy kan hom vir my so vashou. Ek kan jou proe water jou mond. Guys, so, jylle sê nou vir my, ons weet dat hierdie burger goed is, want jy proe hom. Kyk, hier kan my eerste vers my hou hom net so vas. Staan dalk hier boord, dat jy jou mooi kan sien en kan lus raak vir daai burger. Kan my eerste vers my daar opsit. Psalm 34 vers 8. Daar is twee verskillende vertalings. Ek weet nou nie meer wat hulle was nie, maar ek beloof jy hulle kom uit die Bybel uit. GNT en BBE, maar hulle het gesê wat ek wou hê, want dis wat jy baie keer doen. Jy kyk wat se versie sê wat jy wil hê. Okay. Find out for yourself how good the Lord is. Happy are those who find safety within him. So jy moet vir jouself uitvind of hierdie burger goed is. Nog 'n vertaling sê by experience you will see that the Lord is good. Happy is the man who has faith in him. So, slegs met ervaring gaan ons nou uitfigure of hierdie burger, if it was worth the hour drive, hoe lank het jy gery, Marlies, 'n uur? Net nou, net deur te proe, gaan ons uitfigure
of hierdie bid. Ek het net een gekoop. Die man daarachter was boos. Dus jy ry in dorp toe. Jy's aan die pad daar. Sorry, net een. Net een burger. Okay, so. Jy mag maar die masker van jou afval. Yeah, prepare to be blown away. Rarig. Hy soos rarig. Yeah. Net so. Ja. Yeah, come on. Yeah. Ja, en is hy goed? Is hy goed? Al wat ons kry is Okay, gee hom 'n lekker hande klap. Jy kan maar gaan sit, vat jou burger saam. Hy gaan hom nou eet. Gee hom net kans. Hierdie man is soos hy eet hom nie. Kan ons hom nie kry nie. Slegs met persoonlike ervaring, wat jy persoonlik die Here beleef, gaan jy kan weet of hy goed is. Hoor jy, mag hom eet in die saal. Jy kan go, ek gaan jou nie judge nie. Ek verstaan, as jy hierdie steers burger vashou, dis net joune, net joune. Slegs as jy persoonlik God ervaar, vir jouself, kan enige van julle hierdie steersburger proe, behalwe dat jou brein vir jou sê, dit is hoe hy proe. Kan enige van julle ander dit nou proe? En die man sê, ja, I can smell it, I can taste it. Net hy kan nou beleef hoe goed die burger is. Net jy kan met 'n personal encounter vir jouself, met jou eie ervaring, beleef dat God goed is. Niemand kan met my lang stories maak oor my persoonlike ervarings wat ek saam met die Here gehad het nie. Niemand nie. Mense kan nou sê, ja, die versie beteken daai en dit en dat en daar kan mens nou ure lank redeneer en praat en of daai ding is so of wat ek al, maar my persoonlike ervaring met die Here kan niemand van my wegvat nie. Almal van julle wat nou ooit 'n steersburger geproef het, jy weet nou wat hy ou nou daar beleef. Jy proe daai kasie wat so smelt en daai steers, daai spesiale steersousie. Hy barbecue sousie. Ek het jou nou either baie populair of baie unpopular gemaak, ek weet nie. Maar jy kan daai persoonlike ervaring kan jy vir jouself hê. En dis waarom ek jou vandag en op hierdie kamp wil help, is that you experience God for yourself, want daar's 'n result. Hy sê, find out for yourself how good the Lord is. En dan hierso is die hoekom. Happy are those who find safety with him. Nou, okay, wie wil happy wees? Net so, yeah, okay. Ons almal wil happy wees. John Lennon het hierdie quote wat hy nou gesê het. Hy sê, sy juffrou het hom gevra toe hy 5 jaar oud is, wat wil hy doen met sy lewe? En die juffrou sê toe vir hom, of hy sê toe vir die juffrou, I want to be happy. En die juffrou sê toe vir hom, nee, maar verstaan die opdrag verkeerd. Verstaan, what do you want to do with your life? And I say to her, you don't understand life. Because the reason for life is to be happy. So ons wil allemaal happy wees. Nou, the result of experiencing God for yourself is happiness. Een ander vertaling sê daar, okay, ook happy. Ga net maar een slide terug, asseblief. Also, blessed are the one who takes refuge in him. Ek kan hom sommer daar ophou. Dat jy hom kan sien. Okay, so bemarking vir steers. Steers, julle is welkom om my te sponsor. My man love julle as julle hierdie boodskap kry. But there's a result when you experience God for yourself. The result is being blessed, being happy, having joy, having peace. Daar's 'n impak op jou lewe. Wat op jou gaan hê die oomblik wanneer jy die Here vir jouself beleef. Ek weet jy's in 'n tyd van jou lewe en is die presiese regte fase waarin jy moet wees nou. But you're in a time where you say, why should I choose God? Hoekom? So I want to see for myself. Ek wil nie hoor wat jy te sê het oor hierdie persoon nie, of hierdie God nie. I want to see for myself. As jy een van daai is wat sê, I want to see for myself, sit jou hand in die lig. This, you're in the right place. I want to see for myself. En jy is nie evil vir dit nie. Jy is nie evil vir die feit dat jy sê, ek wil persoonlik beleef die Here in my eie lewe nie. Mense sal vir jou sê, ja, maar verstaan, jy mag nie question nie, jy mag nie vra nie, jy mag nie,
jy moet net vat wat jy kry en dit glo. You don't have to. You can ask God, show me your goodness. Show me who you are. Ek het so ding gehad op die stadium met die Here oor hartjies. Ek het nog steeds, maar is nou al bietjie minder. Ek dink ek het net crazy besig geraak, maar ek het so ding gehad met hartjies. En ek sal hartjies oralste gesien het. Soos ek sal loop op die strand en dan sal daar 'n random hart skulp lê, soos 'n hartskulp. Of in die wolke is daar 'n hart. Of iewers in die sand is daar 'n hart. Soos dis net crazy hoe die Here my so konstant herinner, want ek het gesê ek wil persoonlik jou ervaar. Ek wil persoonlik vir myself sien dat jy goed is. Ek wil nie net hoor nie. En ek wil vir jou sê, jy's nie evil as jy sê, ek wil nie net hoor wat jy sê en dit moet glo nie. I want to see and taste that the Lord is good. En dit is wat op hierdie kamp gaan gebeur. You're busy tasting that is good. As jy worship, ervaar jy lewe en excitement. Jy ervaar dit, you're tasting a little bit of it. Het is amper soos die burger wat jy so hap met die saus wat so loop. En die vingers. Ek het gehoor KFC moes hulle logo of hulle slogan verander. Mag jy my finger licking good wees in COVID nie. spot net. But you can taste and see that God is good. Because He is good. And if you seek Him, you will find that He is good. But somewhere along the road, iewers in jou lewe, happen our stuff. Jy kan vir die derde slide opsit, dankie Chad. Ek soek nog 2 volunteers. Yeah, kyk, kom ons kyk. Maar jy moet 'n masker hê. Okay, jy het 'n masker, kom, jy kan kom, kom ons kyk, wie het nog 'n masker? Asai, jy het jou masker, great, let's go. Awesome, kyk, jy kan hier staan by die manne. Op die stage, jy is lank, maar steeds. Jy kan daar staan. Okay, ek het ongelukkig net 1 steersburger, but this is still good. Okay, so, dit sê nie, smell that the Lord is good nie. Dit sê, taste. Okay, so jylle gaan jylle neuse vir my toedruk, jy kan maar jou masker afval. This is, the disclaimer is, ons, jy, as jy iets in jou mond het, mag jy jou masker afval. Okay, great, so. Daar soos jou, nou hou om net die druk toe jou neus. Hou net die druk toe jou neus. Okay, we're going to taste and see that the Lord is good. So, julle gaan hulle cheer en dan moet hulle 'n huge sluk vat. Okay. 3, 2, 1, go. Okay, net 1 sluk. Sjoe. Okay. Which one was good and which one was not? Not. Sjoukai. Sjoukai. Jy het net okay, high five man. Daai was net soos next level. Okay, jy kan afkom. Kan jy wow. Dis daarom nie wyn nie. Dis daarom nie wyn nie sê. Kom ons gee hom 'n lekker hande klap. Daai was amazing. Baie dankie. Wat het jy gekry? Coke. Wat het jy gekry? Vinegar. Het julle gesien hoe down hy dit? Ek is soos just one little taste. Verstaan? Oh, Shine, nou bring ek vir jou ietsie vir die smaak. Dankie, Chaddy. You're a legend. Hoorie, man, ek kan jy nou net vir my hande klap gee. Dit was amazing. Okay. Wow, I did not see that coming. Ek het gewonder wie wat gekry. Ek het gedink jy gaan spoeg of iets soos dit. Gehoop vir hierdie ouens, maar anyways. Somewhere in lewe, happen life. En jy dink jy kry coke, but meanwhile is it asyn. And you need to choose what to do with it. He just swallowed it all. You need to choose what to do with it. John 10:10 say, the thief comes only to steal, kill, and destroy. But I have come that they may have life and have it to the full. Dit wat God vir jou beplan, is coke, goeie coke, lekker coke, Coca-Cola coke. Soet, nie as hy nie. Soet, hy soek goed vir jou. He wants you to see that he is good. But somewhere along life, a little bit of vinegar sneaks in. Jy het jou stukkie asyn in jou lewe wat jy weet. Ek ken nie jou storie noodwendig nie, maar jy weet wat jou asyn is.
En jy het nodig om 'n keuse te maak. What you gonna do with it? Gaan jy dit alles net wegslik en sê, ek gaan smal. Ek het regtig dink jy het ook kook. Ek dink hulle het dit verkeerd opgestel. Ek dog is wyn, sê hy. Ooh, gits. Jy moet kies, wat doen jy met daai? Jy moet kies, gaan jy sê, ek gaan aanhou soek vir myself, om te sien dat God goed is. Ek gaan nie vasbly by hierdie seer, hierdie asyn, hierdie onlekker ding wat ek nou beleef. Ek gaan nie stak raak hier nie. Ek gaan verby dit tree en sê, ek het al vir myself ervaar dat God goed is. Ek gaan verby die ding kom en aanhou soek in elke omstandighede dat God goed is. En dit kom nie sommer net so nie. It's a choice that you constantly make every single day. Kies jy, wat doen ek met hierdie? Kies jy, gaan ek hierdie vat en gaan dit deel raak van my identiteit? Gaan dit deel raak van wie ek is? Of gaan ek kies om daai ding, ek in my brein het ek noem dit 'n God box. Soos binne my brein is daar 'n boksie en daai boksie is goed wat ek nie verstaan nie. Is goed wat ek nie weet wat dit is of weet wat om daarmee te doen nie. Sit ek in daai boksie. And then I leave it there. And I keep on seeking and experiencing and tasting and seeing that God is good. Dink die ergste vinegar wat ek in my lewe moes sluk, wat toe ons babietjie dood is, wat die Here vir ons gegee het, ons eerste een. Ek was so excited en ek was soos, dit was net soos crazy ecstatic awesomeness. En toe omtrent nie presies 'n crazy ecstatic non-awesomeness. And I had to choose what to do with it. Ek moes kies en ek moes sê, ek gaan aanhou soek, ek gaan aanhou taste, ek gaan aanhou see how God is good, even in this. Hy het dit nie veroorsaak nie. He was not the cause of it. Ek weet nie wat om met die vinegar te doen nie. So I put it in the God box. And I trust that God will show me his goodness. Vandag het ons 'n beautiful seentjie. Hy is 2 jaar oud. Hy is die cutest dingetjie. Hy kuier nou by oupa en ouma. And I could today see and taste how he is good. Because I chose to move past it. Baie van ons raak stak in daai een oomblik van seer, en dit was 'n huge oomblik. En my seentjie is so cute, né? Daar is my man, Isaac. Hy is gewoonlik op die kamp en hy grot so bietjie hier in Naweek. Hy het 'n wille jaar gehad, so hy rus. En daar is my seentjie. Ag, ou sweetie, sy naam is Reinhard. Hy word Januarie 2. Dis 'n belofte wat die Here my gegee het, en dis nogal 'n awesome sleutel wat jy kan vat, is om in jou lewe, wanneer daar vinegar oor jou pad kom, to hold on to the promises that God has given you. And the promise is, I have come that they may have life and have it in the full. Dis God se belofte. En dis dit wat jou kan help om vas te hou wanneer die eerste gedeelte vir jou so reëel voel. En dit is dat the thief came to kill, steal and destroy. You need to hold on to those promises. Daai beloftes wat God vir jou gee van ek wil vir jou joy gee, ek wil vir jou peace gee. God says, bring to me everything that is heavy on you. Kom ons lees die volgende vers. Come to me all who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. God wil jou vrede gee. Hy wil hê jy moet vir jouself ervaar dat hy goed is. Hy wil hê jy moet vir jouself inklim, pens en potjies en sê, I want to experience your goodness. I want to feel close to me that you are good. Hoe langer jy vashou aan jou seer, kom ek sê so, die Here deel op 'n stadium hierdie ding met my. Hy sê vir my, die goed wat jou seer maak, hierdie asyn in jou lewe, dit gaan, it will last as long as you allow it. Dit gaan so lank aanhou, soos wat jy dit toelaat. As ek soos,
okay, staan ek deel nog met hierdie seer, maar ek kies hoe lank. Ek kies hoe lank ek hierdie seer wil aanhou vashou. And it will cut as deep as you allow it. Die asyn in jou lewe gaan soveel van jou wegsny, of as jy goed in asyn los, dan begin het naderhand sekere metale op te vreet, so weg te vreet, as jy het wel lang gehou. Het gaan soveel dele van jou wegvreet, wegsny, soos wat jy dit toelaat. En nog een ding wat die Here vir my gesê het, is forgive quickly. Just like that. Dit help jy nogal baie, vir alles jy getrouwd is, want daar is baie redes vir jou, om kwaad te raak. En van as jy kind het, hulle bring nogal, ach, het nou nog my ginsteling beker gebreek. Maar anyways, forgive quickly. Vergewe net so. So that you can move on to tasting and seeing that the Lord is good. And experiencing for yourself that the Lord is good. Ek weet nie wat die seer in jou leven is nie. Maar ek weet dat alle seer werk op diezelfde principe. Come to me, all you who are weary and heavy burdened. En die belofte wat God daar vir jou gee, is I will give you rest. Jy het nie nodig om 'n slagoffer te wees van hierdie seer van jou vir die res van jou lewe nie. Ek werk baie met volwassenes daagliks in my besigheid en die grootste issues wat ons mee deel, happen hier en jonger. And they keep on holding on to it. En dan mors het hulle huwelike op, dit mors hulle werk op, mors hulle gesondheid op en as jy hier kan deel met dit, if you can let go of it here, and you can continue to taste and see that the Lord is good. Volgende keer as jy jou steersburger eet, gaan jy hierdie onthou. Taste and see for yourself that the Lord is good. Die Here wil hê dat jy moet saam met hom lewe ervaar and joy ervaar. Kom ons kyk volgende vers. You must feast in his presence. Och, nou is hy heerlik. Daar is die Kingsteersburger, net so FYI. Anyway, so God wants you to feast in his presence. So imagine gaan jouself, jy het hierdie warm Steersburger hier voor jou. Maar jy druk jou hele gesig so in om tot daar diep jou hele mond so vol te kan hap. Jou neus het saus op. Imagine, sien julle hom, sien julle daai prentjie? En jy hap hierdie mond vol, dan kou jy bietjie links, kou bietjie regs, maal bietjie in die middel, en dan slik jy daai hele stuk net so af. That's what God wants you to experience. To feast in his presence. Want jy weet, as jy nie vinnig genoeg gaan eet, jy gaan jou boetie ontbeet kry. So, survival of the fittest. Okay. Lovers of God have a joyful feast of gladness. But the ungodly see their hopes vanish right before their eyes. God wil hê dat ons in hierdie liefdesverhouding met hom wees. Because he is our lover. He's the one that designed us. Hy is ons ultimate perfect date. Ek het al saam met die Here lekker gaan date. High heels, walks, make-up, fancy blomme, lang story. Ek sal julle enig vertel, dit is baie interessant. Maar in elk geval, ek en die Here het al baie dates gegaan. En in hy dates het hy my reveal who he is and I experienced and I tasted for myself. Die mense dink ek is mal, maar dit is ook okay. Is probably so bietjie waar, maar I experienced for myself. Ek wou nie net iemand, okay, imagine nou hierdie. Wat is jou naam, meneer Almerie Steersburger? Wat is jou naam? Ek het nie eens gevra nie. Ewan. Okay. Imagine nou, hy kou hom, en hy sê van, okay, Evan, jy mag hom nou nie inslik nie, so kou net elke stikkie, proe hom heerlik thuis en sien, en dan spoeg hy vir my al die stikke van die Steersburger so uit, binnen die pakkie, en dan stuur ons hom nou om, en elkeen kry sy happy. But that's what we do with God. We're satisfied with second-hand experiences. Ons is satisfied dat iemand net die hele tyd vir ons vertel van hom. Ons is satisfied dat mense net deeltyd hulle ervarings met ons deel. In steede van gaan koop jou eie damn steer, eie Steersburger. Het dit daai net uit op die livestream, nê? Gaan koop jou eie Steersburger. Gaan spandeer self tyd saam met die Here, kry self by hom. Dis awesome om te kan hoor, is nou nie minder awesome om die gekoude stukkie Steersburger te kou, maar dis awesome
om self by God te kan hoor wat hy vir jou sê. Want daai woorde gaan jy nooit vergeet nie. Hierdie wat ek nou met julle gedeel het, het die Here seker 'n stuk of 6, 7 jaar terug vir my gesê. En dis nêrens neergeskryf nie, but it's in my heart. It will last as long as you allow it and cut as deep as you allow it. Daai. Hierdie Here so 7 jaar terug vir my gesê. So, you remember those words. Jy onthou dit. Want dit raak deel van jou. Dis nie 'n second hand gehapte steersburger nie. Dit is fresh out of the oven. Ek julle begin al evil aankyk oor hierdie burger. Ek gaan nie meer praat daaroor nie. Sorry. Okay, volgende. Wat eet ons? 1 Thessalonians 5 verse 16 to 18. Let joy be your continual feast. Make your life a prayer. In the midst of everything, be always giving thanks. For this is God's perfect plan for you in Christ Jesus. God wil hê jy moet happy wees. Sê saam my, God wil hê ek moet happy wees. Hy wil nie hê jy moet stak wees in vinegar of life nie. Hy wil hê dat jy soos daai dogtertjie, ek weet nie wat eet sy nie, roomys of wat is daai? 'N brownie of 'n ding. Dit lyk baie lekker. Nie so lekker soos die steersburger nie, maar soos daai steikie van die steersburger. Okay, I'll stop. Let joy be your continual feast. God wil hê dat jy in elke liewe oomblik met alles joy moet hê. Met alles. Dit raak nogal heel interessant, want jy lyk vir mense langs jou nogal pretty nutcase. As jy, is dit ook 'n lelike woord? Mag ek nie sê nutcase nie? Hulle moet net vir my sê, watse woorde mag ek nie sê op die livestream nie. Jy lyk nogal pretty nutcase, as jy in 'n oomblik waar mense verwag van jou om hartseer te wees, nie sarcastically joyous is, nie soos genuinely happy is, omdat jy iets besef wat ander mense nie besef nie. There is a joy that is constant, wat vir altyd deel is van jou, wanneer jy, when you continue to feast on the Lord. Next. Colossians 3 verse 1 to 4. Ek het nou net die punchline, want is nogal lank. Yes. Feast on all the treasures of the heaven realm and fill your thoughts with heavenly realities and not to the distractions of the natural realm. Die sleutel vir ons om in elke omstandighede in ons lewe joy te ervaar en excited te wees is om elke dag 'n steersburger te eet. Okay, laaste grappie gewees oor die steers. Hulle begin nou serieus nie meer vriendelik raak oor hierdie een nie. Feast on the treasures of what God gives. That is the key to being continuously filled with joy in every moment. Is om jou gedagtes te fokus op dit wat God sê. Nou, hier's vir jou 'n sleutel wat jy kan gebruik vir die res van jou lewe. Is om in elke omstandighede vir die Here te vra, hoe sien jy hierdie? In alles. Met alles. COVID hierdie jaar wat verskriklik interessant was. Here, hoe sien jy hierdie jaar? En dit wat die Here dan met jou deel in daai moments is, dis eintlik die realiteit. Hy sê, fill your thoughts with heavenly realities and not with the distractions of the natural realm. Van daar gaan distractions wees. Daai asyn was 'n serious distraction, veral as jy verwag het, dit gaan kook wees. Dit is nogal bietjie van 'n distraction. Jy het goed verwag, soos good stuff verwag in jou lewe. En dan was daar hierdie suur asyn moment, wat net 'n distraction was van waar jy eintlik op pad was. En dan het jy nodig to feast on the treasures of the heavenly realm and fill your thoughts with heavenly realities. So vra die Here, hoe sien jy 2020? Nou, baie mense sit aan die einde van laas jaar of begin hierdie jaar toe nou sê, dis 2020 is soos 2020 vision, soos jy kan soos perfek sien. En toe, happen hierdie jaar, definitief interessant. En as ek die Here vra, hoe sien hy hierdie jaar? Dan sê hy goed vir my soos, it was a year of rest in my presence.
die jaar wat die Here vir my gesê het, gewoonlik aan die einde van elke jaar, gee die Here vir my 'n woord vir die volgende jaar. Die woord wat die Here my gegee het vir hierdie jaar was Year of Adventure. En ek het goed gedink, soos verstaan, ons gaan staproetes doen en my man het al geskydive. Ek het gesê ek sal dalk dit oor gebungee. Ek sal dalk het oorweeg om saam met hom te skydive. Hy is crazy genoeg om die bungee so verstaan, ek het sulke adventures imagine. Soos crazy goed. En toe sit ons heeltyd in die huis. En wanneer ek die Here vra, hoe sien hy dit? Hoe sien hy hierdie jare of adventure? Dan sien die Here goed soos om hom te ontdek op nuwe maniere. Soos wanneer jy met iemand gesels vir tot reg hierdie nag en jy ontdek net al hierdie nuwe eienskappe van hulle, al hierdie awesome stuff wat hulle in hulle lewe gedoen het en jy deel daai adventure saam met hulle en hoe ek saam met die Here avonture kan beleef sonder om enige plek heen te gaan. Soos ek kan beleef hoe hy mense gesond maak deur net by die huis te sit. Ek kan beleef hoe hy mense minister deur net daar te sit. Ek het my besigheid online gevat en ek kon steeds doen wat ek doen al was ek nêrens heen nie en it was quite an adventurous ride hierdie jaar. Wanneer jy die Here vra, hoe sien hy die situasie? It is so so different from your own reality. 'N Sleutel vir verhouding, so jy kan hierdie nogal neerskryf in jou kopknoop vir eendag. As jy 'n verhouding is, is om die Here te vra, hoe sien hy die persoon aan die oorkant van jou? Dis nogal 'n lekker avontuur om aan te pak. Wat is sy persepsie oor daai persoon? Dis asof jy 'n hele nuwe mens ontdek. Dis crazy. Ek meen, ek vra die Here, hoe sien hy julle? En ek kyk vas in fisiese eienskappe en gedrag wat ek sien of goed wat jy doen. Maar wanneer God kyk, soos wat Chad gister gepraat het, kyk hy na jou hart en hy sien wie jy is. Hy sien die destiny binne in jou. God kyk na Gideon in die Bybel en Gideon is net soos loser kwadraat. En die Here kyk na hom en hy sê courageous. Want hy sien iets binne in jou wat jy dalk nie sien nie. Allow God to show you what he sees in the circumstances in your life. Next. Behold, I am standing at the door, knocking. If your heart is open to hear my voice and you open the door, I will come in and feast with you and you will feast with me. God sê, laat my toe binne in daai asyn oomblikke. Ervaar my persoonlik. Experience for yourself. Die tyd waar ons net gevat het wat ander mense sê en nou maar average deur die lewe gegaan het is verby. We want to taste and see that the Lord is good for me, vir myself. Ek kan jou nie verduidelik hoe proe iets nie. Kan vir jou sê dit proe dalk soos daai of maar as jy dit nog nooit self geproe het nie. Wie van julle het al dragon fruit geëet? Quite interesting. Nie vreeslik baie van julle al nie. So ek kan nie daai dis moeilik om daai taste en daai texture aan iemand te verduidelik. But if you've experienced it, it's a whole different game. You must taste and see and experience for yourself. Next. My true hero comes to my rescue, for the Lord alone is my savior. What a feast of favor and bliss he gives his people. Pause in his presence. And the vertaling says, Sila, stop and think and imagine. Dit wat God vir jou desire is an intimate, personal relationship with him. Want dan gaan elke liewe oomblik in jou lewe, whether it's coke or whether it's vinegar in jou lewe, you will see good and you will taste and see that God is good and you will experience for yourself that he is good. God wil lewe saam met jou doen. Hy wil jou nie oorlaat aan dit wat in jou lewe op die oomblik aan die gang is nie. Hy wil jou nie oorlaat aan die seer wat op die oomblik besig is om dele van jou weg te vreet nie. He wants to experience it with you and he wants to help you through it and he wants to show you a different reality. Hy wil jou joy gee in elke oomblik
but then you need to experience him for yourself. Moenie aanhou satisfied wees met opgekoude stukke steersburger nie. Taste and see and experience for yourself that he is good. This pain and hurt will last as long as you allow it, and it will cut as deep as you allow it. Ek wil graag saam met jou bid. Maak die oë. God, thank you that you are real. No one needs to prove you real. You are real. And we can taste and see and experience for ourselves that you are good. You are good. God, we want to be so occupied with who you are that no hurt or no pain can be a distraction for us. Ons wil nie langer satisfied wees met opgekoude stukkies van iemand anders se revelation nie. We want to taste and see and experience for ourselves that you are good. En vir ons om daai te kan doen, het ons nodig om hierdie seer wat ons aan vashou, hierdie asyn wat ons lewe suur maak, uit te spoeg, weg te gooi, te sê ek is klaar met hierdie. I want the good stuff. As jy vandag hier so sit en jy sê, ek wil klaar maak met hierdie. Ek wil nie meer vashou aan hierdie suur en hierdie seer en hierdie verkeerd, hierdie onregverdig, want jy kies nie noodwendig alles wat na jou kant toe kom nie, inteendeel. Life happens a bit. As jy vanochtend hier sit en jy sê, I want to be done with this. I want to be done with this. Then this is your moment. This is your moment to be done with it. This is your moment to let go. En om te sê, ek wil persoonlik vir myself feast on the goodness of God. I want to be happy. Nee, niemand kies hulle wil sad wees nie, dis net sad. You can choose to be happy when you choose to let it go, spit it out, and run after God and say, I want to taste and see and experience for myself that you are good. Ek wil graag saam met jou bid en ek wil jou help om regtig God se goedheid in jou lewe te kan ervaar. So as jy sit en jy sê, today is the day I want to let go. Ek wil hierdie suur asyn uitspoeg en klaar maak met dit. Mense het staf teenoor jou gedoen wat very unthinkable is in many cases. En ek weet nie noodwendig wat daai seer is wat jy vashou nie. Jy het staf van mense gedoen. En die self-condemnation wat jy oor jouself het, is busy killing you from the inside. Jy glo dat die Here het goed gedoen om jou goed te leer, which is absolutely not the case. Maar dit het jou verhouding met hom versuur, soos hierdie asyn. But today is the moment where you can let go of that. Ek wil jou vra, as jy gereed is, om hierdie asyn uit te spoeg, klaar te maak met dit, and to taste and see and experience for yourself that God is good. Staan op jou voet, ek wil graag saam met jou bid. Moenie nou net opstaan omdat jy voel, gits, almal staan op nie. Make a choice in your heart to finish this. Om klaar te maak met hierdie ding. Bid saam met my. Jesus, die prys wat jy betaal het, was so, so duur. Jy het my so waardig geag, that you gave your life, so I can experience,
for myself, taste and see that you are good. Vandaag kies ek om daai asyn seer van die lewe uit te spoeg en klaar te maak met dit. I want to taste and see, experience for myself that you are good, that you are for me, and that you want the best for me. Vandaag kies ek om te laat gaan. Vandaag kies ek om klaar te maak met hierdie. Seer, jy gaan nie langer 'n impak op my lewe hê nie. Dit stop hier. Nee, come on, say it like you mean it. Dit stop hier. Hierdie pyn vat ek nie môre weer saam nie. Dit stop hier. Dit stop hier. I want to taste and see, experience for myself that you are good. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Just let it go. Forgive quickly. It stops here today. Spoeg uit daai suur asyn van lewe wat jy ervaar het. And taste and see, experience for yourself that God is good.